dit bij dateringsmethodes komt, dan voel meeste mensen maar in die donker, onbevoegd om die slim wetenskaplikes wat hierdie datums promoveer te bevraagteken. Nou, hoe betrouwbaar is hierdie methodes en hoekom is dit belangrijk? Wel, dit gaan alles nog steeds oor tijd en dis nou tijd dat ons dit afhandel. Alhoewel lang tijdperke nie een bewijs van evolutie is nie, is die idee van lang tijdperke kritisch om die idee van evolutie so vaag en onbewijsbaar te hou as wat het is. Nou, as daar nou een ding is wat mense makkelijk aan die lang tijdperk idee sal het glo, is dit die sogenaamde bewijse van radiometrische datering. Tijdens die 20ste eeuw is allerhande methodes uitgevind waarmee die ouderdom van sekere dinge uitgewerk kon word. Ons gaan eers oor koolstofdatering en dan een bykie oor die betrouwbaarheid al dan nie van ander dateringsmethodes gesels. Ons het al reeds gesien hoe die meeste mense in die wetenskaplike wêreld glo en aanvaar dat die aarde 4,6 miljard jaar oud is. En omdat hulle dit gereeld herhaal, en die media en die televisie die konsep ondersteun, glo die meeste van die rest van die wêreld dit ook. Trouwens, het wil voorkom asof die wêreld 'n spesifieke weersin in die idee van die Bybelse skepping het, van 'n jong aarde. Alles moontlik word gedoen om die lering daarvan te onderdruk en selfs uit te sluit, selfs te verbied. Terwyl die evolusie en hoë ouderdom idee omtrent in mense se kele afgewurg word. Het hulle bewyse daarvoor? Nee. Hoe weet hulle of dit waar is? Hulle weet nie. Hulle glo dit. Kan hulle die hoë ouderdomme akkuraat uitwerk? Hulle sê hulle kan. Maar die radiometrische dateringsmethodes wat hulle gebruik om dit te probeer doen, sy resultate stem selde met mekaar ooreen. Die ouderdomme verskil dikwels, soos julle self sal sien. There is a little known irony in the controversy between creationists and evolutionists about the age of the world. The majority of scientists, the evolutionists, rely on a minority of the relevant data. Yet a minority of scientists, the creationists, use the majority of the relevant data. Adding to the irony is the public's wrong impression that it is the other way around. Therefore, many ask, if the evidence is so strongly for a young Earth, why do most scientists believe otherwise? The answer is simple. Most scientists believe the Earth is old because they believe most other scientists believe the Earth is old. Hou in gedagte dat daar geen wetenskaplike metode bestaan wat die ouderdom van die aarde en die heelal kan bepaal nie. Die idee van miljoene jare word voorgehou deur aan te neem dat die tempo van veranderinge van allerhande prosesse in die verlede precies dieselfde was as wat het vandag is. Uniformitarisme, soos wat ons vroeger oor gesels het. Met ander woorde, die hede is die sleutel tot die verlede. Nou, alhoewel hierdie lesing so bietjie meer tegnies gaan wees, wil ek julle graag aanmoedig om nie julle vermoë om hierdie inligting te verstaan te onderskat nie. Dit is juist die rede hoekom evolutioniste so lank met hulle vals hypothese weggekom het. In Dr. Robert Gentry se woorde en met verwysing na die tyd toe hy nou nog 'n theïstiese evolutionis was, sê hy die volgende: "This I had accomplished by learning to speak a language unknown to the common man. Such had no way to defend themselves because they couldn't speak the language. They didn't know enough to even inquire about the assumptions I was using. Indeed, I hardly understood them myself. Later I would realize this is exactly how evolutionists have gained control of the masses, and this is exactly the way they have managed to undermine and destroy the faith of Christians in the Bible." Nou, die uitdaging met hierdie onderwerp is om nie te min nie, maar ook nie te veel inligting te gee nie. So ek gaan meestal oor hoofs gesels en net hier en daar so 'n bietjie in besonderhede ingaan. Kyk gerus na hoofstuk 8 in die boek, as ook verwysings agter in daardie hoofstuk as jy in meer besonderhede belangstel. So kom ons begin met koolstof 14 datering. Koolstof 14 word gevorm wanneer kosmiese strale in die boonste atmosfeer neutrone uit die nukleus van 'n atoom uitslaan. Hierdie uitgeslaande neutrone beweeg dan teen 'n baie hoë spoed en bots teen gewone stikstof wat op 'n laer hoogte in die atmosfeer voorkom. Wanneer hierdie neutrone van die protone in stikstof uitslaan,
dan leidt het tot die vorming van koolstof 14. Zodra koolstof 14 gevormd is, zal dit net soos gewone koolstof met zuurstof combineren om koolstofdioxide te vormen. In plaats van CO2 is dit 14 CO2. Op hierdie manier wordt koolstof 14 ook door die cellen van planten en dieren gesirkuleer. Nou, een stuk hout wat met sandsteen omhul is, is in een steengroef in Sydney, Australië ontdek. Volgens oude aarde berekeningen kan die sandsteen tot 230 miljoen jaar oud wees. Toe hulle echter die koolstof 14 dateringsmethode op die hout toepas, vind hulle uit dat die hout slechts een paar duisend jaar oud is. So, hoe werkt dit? Willard Libby en sy venote het koolstof 14 datering in 1946 ontdek. En dit was nogal een groot ontdekking en is gezien als een moontlike methode om vroeë organische materialen sy ouderdom vast te stellen. Nou, alles wat levendig is of was, bevat koolstof in die vorm van koolstof 12, wat nie radioactief is nie, en ook koolstof 14, wat wel radioactief is. Dit sluit in mense en diere, as ook voorwerpe soos steenkool, hout, skulpe, bene, papier, sekere types lap. Daar is typies 'n biljoen koolstof 12 atome vir elke liewe koolstof 14 atoom. Met 'n slegs beraamde 7 kg koolstof 14 wat jaarliks in die boonste atmosfeer geproduseer word. Koolstof 14 kan nie gebruik word om die ouderdomme van rotse te bepaal nie, want rotse is nie organies nie. Wanneer een organisme doodgaan, dan begin die koolstof 14 in die organisme met radioactieve verval. Dit betekent bloot dat die hoeveelheid koolstof 14 stapsgewijs verminder. Nou, die halfleeftijd is die tijd wat het neem vir die oorspronkelijke hoeveelheid om te halveer. As jy weet in wat tempo die koolstof 14 verval plaasvind, en jy weet hoeveel koolstof 14 nog binnen in die organisme is, dan kan jy vaststel hoe lang gelede die organisme dood is. Nou, die AMS techniek, dit staan vir Accelerated Mass Spectrometry, behels die fysische tel van individuele koolstof 14 atome. Hierdie methode het 'n sensitiviteitslimiet van 1 koolstof 14 atoom vir elke 10 tot die mag 16 koolstof 12 atome. Dit is 'n verstommende sensitiviteit van 1 deel per 10.000 biljoen, of die ekwivalent van die kans om 1 unieke sandkorrelkie langs 'n 100 mijl lange strand op te spoor. Daar is echter verskeie faktore wat die betrouwbaarheid van koolstof 14 datering beïnvloed. Ons sal nou na 'n paar van hulle kyk. Baie mense is daarvan oortuig dat koolstof 14 datering wel miljoene jare bewys, maar dit is eenvoudig onmoontlik weens die kort halfleeftyd van koolstof 14 van 5730 jaar. Dit beteken dat dit baie vinnig verval. Kom, ek verduidelik dit aan die hand van die volgende grafiek en tabel. Nou, die blou deel van die staafdiagram verteenwoordig koolstof 12, wat dieselfde bly, omdat het nie radioactief is nie. En die groen deel verteenwoordig koolstof 14, wat wel radioactief is en stapsgewys radioactief verval of verminder. Nou, die halfleeftyd, soos genoem, is 5730 jaar. Die tweede staaf wys vir ons hoe daar na die eerste halfleeftyd van 5730 jaar presies die helfte van die oorspronklike hoeveelheid koolstof 14 oorbly. Onthou, dis die groen deel in die grafiek. Na twee halfleeftye of 11460 jaar gaan daar nog 'n helfte minder wees. 'n Half maal 'n half is 'n kwart. Nou is daar net 'n kwart van die oorspronklike hoeveelheid oor. So, hoe het ek nou by 11460 jaar gekom? Ek tel bloot die halfleeftye by mekaar, of ek maal dit met 2. Na 3 halfleeftye of 17190 jaar, gaan daar weer die helfte van die vorige helfte oor wees. 'N half maal 'n half maal 'n half is 'n agste. Met ander woorde, nou is daar 'n agste oor. Die effektiviteit
van koolstof 14 datering. Met andere woorden, hoe effectief dit gemeet kan worden, is beperkt tot slechts 6 halfleeftye of 30.000 tot 40.000 jaar. Omdat die hoeveelheid koolstof 14 wat oorblij so min is, slechts 1,56%. Na 10 halfleeftye of ongeveer 50.000 tot 60.000 jaar, sal daar minder as 1.000ste van die koolstof 14 oorblij. En ek stem saam, 60.000 jaar klink vir my ook eindelijk baie, maar wat julle eindelijk moet opval hier is dit. 60.000 jaar is baie minder as 1 miljoen jaar en aansienlik minder as 65 miljoen jaar, die sogenaamde uitstervingsouderdom van die dinosaurusse. As bykans al die koolstof 14 na 'n theoretische tydperk van 50.000 jaar sou verdwyn, sou ons mos nou glad nie verwag om selfs een koolstof 14 atoompie binnen in 'n 65 miljoen jaar ou dinosaurus te kry nie, of hoe? Wel, tesame met die vorige genoemde ontdekkings van rooi bloedselle en sagte weefsel in dinosaurusse, is daar redelijk onlangs ook koolstof 14 in hulle bene ontdek, soos ons in die vorige lesing gesien het. Dit ondersteun weer eens hulle jong ouderdom. Trouwens, koolstof 14 is reg deur die fossielrekord ontdek. En ek wil vooral beklemtoon dat het ook in steenkool en mammoete ontdek is. Wat beteken dit? Wel, dit beteken dood eenvoudig dat geen een van die fossiele in die fossielrekord miljoene jare oud kan wees nie. Dit beteken verder dat ons kinders wat tans in graad 5 en graad 9 leer dat steenkool 300 en sommige boeke sê 140 miljoen jaar oud is, sy inligting foutief is. Want tesame met die teenwoordigheid van koolstof 14 in steenkool, staan Dr. Robert Gentry se navorsing en resultate aangaande steenkool se vinnige vorming en jong ouderdom reeds sedert 1976 onbetwis in een van die wêreldse mees gesogte sekulêre joernale, genaamd Science. Ons gaan later daarna kyk. Nou gepraat van mammoete, radiokoolstofdatering het die uitsterwing van die mammoete op minder as 4000 jaar gelede bereken, wat natuurlijk volgens die vloedgebeure die regte ouderdom is. Met ander woorde, mammoete het hoofsaaklik na die vloed op groot skaal uitgesterf. Maar het hulle werklik allemaal uitgesterf? Die inheemse Evenkstam van Noordoos-Siberia het goed gepreserveerde mammoetvelle in hulle besit gehad. Hulle het in fyn besonderhede beskryf hoe hierdie diere gelyk en opgetree het, as ook wat hulle geëet het en hoe hulle self hierdie diere gejag het. Tydens 'n Russiese ontdekkingsreis in 1922 is daar selfs vanuit dieselfde stam rekords van lewendige mammoete ontdek. Kolonel John Blashford Snell se ontdekking is echter steeds die ontbindendste een. Gerugte het al vir baie jare die ronde gedoen dat ongewone olifante met kenmerke soortgelyk aan uitgestorwe olifante soos die mammoet in westelike Nepal voorkom. Die kolonel se ontdekking van twee van hierdie olifante het die gerugte bevestig en omtrent 'n groot gebuz deur die wetenskaplike gemeenskap gestuur. Die twee bulle, Rajafaji en Kanji, weeg ongeveer 7 ton elk. Rajafaji is 3.7 meter hoog, wat hoër is as die grootste Indiese olifant op rekord. Nou, hierdie soort ontdekkings is tot onlangs toe eenvoudig deur evolutioniste geïgnoreer, maar hulle is nou so 'n bietjie meer versigtig om sommer net te verklaar dat mammoete uitgesterf het. Dr. Adrian Lister van London Universiteit het die volgende gesê. We are not saying that mammoths definitely died out 4,000 years ago. We're saying that in scientific terms, that is the latest evidence we have got for them. It is always subject to revision. Met ander woorde, dit moet geëvalueer of is dit ook geëvolueer word. Hierdie nuutste herevaluering van die mammoetgeskiedenis word genoem the hottest story in paleontology since the coelacanth. Die verskoning wat gereeld deur evolutioniste voorgehou word wanneer koolstof 14 onverwags in ou fossiele soos byvoorbeeld T-rex bene of steenkool ontdek word, is dat die eksemplare gekontamineer is.
dat koolstof 14 op een manier onlangs die fossiel binnengedring het. Onthou, as die diere werkelijk miljoene jare oud was, behoort daar nie eens een koolstof 14 atoompie meer teenwoordig te wees nie. Nou die reidspan, reid staan vir radioisotopes and the age of the earth, sluit die volgende 7 skeppingsleerwetenskaplikes in. Dr. Stephen Austin, Dr. Andrew Snelling, hulle is albei geoloë, Dr. John Baumgartner, een geofysicus, Dr. Eugene Chaffin, Dr. Don de Jong en Dr. Russell Humphreys is fysici en Dr. Larry Vardeman is een meteoroloog en die voorsitter van Ruit Verkoning. Hulle het besef dat natuurlijke diamante die uiterste toets in koolstof 14 datering sal wees om moontlike contaminatie as een rede vir die teenwoordigheid van koolstof 14 te weerlê. Hoekom? Diamante is een kristaltype vorm van suiwer koolstof. Die kans dat koolstof 14 weens contaminatie in situ in diamante teenwoordig kan wees, is basis nul, omdat diamante die hardste materiaal op aarde is, met de hoogst ondeerdringbare kristalstructuur, mineraalstructuur. Dit smelt eers teen 4000 graden Celsius. Nou die algemene siening is dat diamante tussen 1 en 3 miljard jaar gelede op een diepte van ongeveer 100 tot 200 kilometer onder die aarde gevorm het onder uiterste hoë druk en temperature. Op een latere stadium is hierdie diamante in gewelddadige uitbarstings deur vulkanische pijpen naar die aardoppervlak vervoer. Sommige diamante kom in hierdie pijpen voor, bijvoorbeeld kimberlite, dit is een vulkanische diamantdraande rots. Het is interessant om te noem dat vars, onversteende hout, redelijk onlangs in Canada, 300 meter diep in hierdie kimberlite ontdek is. Dit lever uiterst sterk getuienis dat die hout en die kimberlite beslis nie miljoene jare oud kan wees nie. Hierdie oë ouderdomme is natuurlijk deur radioisotoopdatering vastgesteld. As diamante werkelijk tussen 1 en 3 miljard jaar oud is, sou ons weer eens nie verwag om selfs 'n enkele koolstof 14 atoom daarin te kry nie. Nou Wright se koolstof 14 eksperimente op diamante is die eerste van sy soort in die wetenskaplike literatuur. Nou is die vraag, dink jy hulle kon koolstof 14 in hierdie sogenaamde 3 miljard jaar oue kristal opspoor? Inderdaad, die resultate het duidelik aangetoon dat koolstof 14 10 keer soveel as die opsporingslimiet teenwoordig was. Die opsporingslimiet is die laagste hoeveelheid wat onderskei kan word van die afwesigheid daarvan. Dr. Baumgartner het hierdie experiment op 'n totaal van 12 diamante uitgevoer vanuit verskillende streke en konsekwente resultate verkry. Nou die feit dat koolstof 14 met 'n kenmerkende kort halfleeftyd steeds in diamante teenwoordig is, is 'n baie ernstig oortuigende en sprankelende bewys teen die voorgestelde lang ouderdomme vir die aarde. Dit ondersteun lykgeels 'n jong skepping, want koolstof 14 behoort nie daar te wees as die aarde miljoene jare oud was nie. Daardie ouderdomme is nou wetenskapsfiksie. Evolutioniste het voorgestel dat die diamante tydens die toetsproses deur moderne koolstof gekontamineer is. Maar moderne laboratoriums is met gesofistikeerde prosesse toegerus om dit te voorkom. En die feit dat konsekwente resultate met 'n totaal van 12 diamante vanuit verskillende streke, Namibië, Suid-Afrika, Botswana en Guinea verkry is, maak dit onmoontlik om die teenwoordigheid van koolstof 14 in diamante aan 'n eenmalige eksperimentele fout toe te skryf. Selfs die voorstel dat koolstof 14 geproduseer is weens neutrone wat in koolstof 14 onsuiverhede vastgevang is, is ongeldig, omdat dit slegs 1/10000ste van die gemete hoeveelheid sou produseer. Nou, deur presies dieselfde natuurlike prosesse van temperatuur en druk na te volg, kan diamante in 'n baie kort tyd kunsmatig vanuit koolstof vervaardig word. 'n Sekere maatskappy vervaardig sowaar diamante
deur die koolstof te verkry vanuit die as van 'n veraste familielid as 'n huldeblyk aan die afgestorwe persoon. Die koolstof word gesuiwer en in grafiet omskep deur dit by temperature van tot 3000 grade Celsius te bak. Daarna word die grafiet in 'n unieke diamantpers wat die natuurkragte naboots geplaas en die juweel word binne 'n paar maande vervaardig. Dis merkwaardig dat hierdie diamante molekulêr identies aan natuurlike diamante is. Dis duidelik dat natuurlike diamante nie miljarde jare nodig het om te vorm nie. Vandag weet ons egter dat diamante nog vinniger vervaardig kan word, binne dae, ure, selfs minute. Lees gerus hieroor in die artikel deur Fangrad. Ek het vroeër genoem dat daar verskeie faktore is wat koolstof 14 datering beïnvloed. Hou hierdie eenvoudige formule in gedagte wanneer ons oor die volgende punte gesels. Hoe meer koolstof 14 in 'n organisme voorkom, hoe jonger is dit. En hoe minder koolstof 14 in die organisme, hoe ouer is dit. Nou, plante diskrimineer. Hulle kies kant teen koolstof wat koolstof 14 bevat. Dit beteken hulle neem minder koolstof 14 op as wat ons sou verwag en daarom toets hulle ouer as wat hulle in werklikheid is. Die verhouding van koolstof 12 tot koolstof 14 in die atmosfeer was nie altyd konstant nie. Dit is beïnvloed deur die industriële era, waar tydens die verbranding van massiewe hoeveelhede fossielbrandstowwe die verhouding van koolstof 12 tot koolstof 14C laat toeneem het. En dit sou veroorsaak dat organismes wat op daardie stadium doodgegaan het, ook ouer sou voorkom as wat hulle in werklikheid is. Die atmosferiese toetsing van atoombobbe gedurende die 1950s het weer tot 'n toename in die hoeveelheid koolstof 14 gelei. Ouderdomme van organismes wat van hierdie tydperk af deur koolstof 14 datering vasgestel is, vertoon weer jonger as wat hulle in werklikheid is. Nou die vloed van Noag het 'n baie groot invloed op die koolstofbalans gehad, toe massiewe hoeveelhede koolstof in die vorm van plante en diere begrawe is, met die plante wat later in steenkool en olie verander het. Gedurende die voorvloedse eeue was die koolstof 14 komponent van koolstof eenvormig versprei in die aarde se plantegroei. Die begrawing van massiewe hoeveelhede koolstof in die vorm van plante en diere tydens die vloed het tot die redelike eenvormige teenwoordigheid van koolstof 14 reg deur die aarde se strata vandag gelei. Dit maak nie saak watter soort rots getoets word nie. Die totale fanerozoïse ion, onthou dit is daardie woord wat eintlik maar net beteken die laag waar daar sigbare lewe voorkom, word deur skepingsleerders beskou as rotse wat tydens die vloed neergelê is. Dis interessant dat die koolstof 14 inhoud van steenkool, diamante en verskeie ander aardsmateriale varieer tussen 0,1 en 0,5% moderne koolstof en dit herlei na koolstof 14 ouderdomme van tussen 44.000 en 57.000 jare, gebaseer op verskeie aannames. Nou, alhoewel hierdie ouderdomme drasties jonger is as die normaal aanvaarde ouderdomme van tipies honderde miljoene jare, het die rypwetenskaplikes tot die gevolgtrekking gekom dat 'n sleutelaanname wat gebruik is om hierdie ouderdomme te bekom, verkeerd is. So kom ek verduidelik. Die hoeveelheid koolstof 14 wat geproduseer word, word deur die hoeveelheid kosmiese strale wat die aarde se atmosfeer binnendring beïnvloed. En dit word weer beïnvloed deur die aktiwiteit van die son, as ook die intensiteit van die aarde se magneetveld. Hoe sterker die magneetveld, hoe meer kosmiese strale word weggereflekteer en hoe minder koolstof 14 word geproduseer. Die energie van die aarde se magneetveld het grootliks afgeneem. Die sterker magneetveld wat voor die vloed bestaan het, sou kosmiese strale meer effektief weggereflekteer het van die aarde af en gevolglik sou minder koolstof 14 geproduseer wees. Anders gestel, daar sou 'n baie laer verhouding van koolstof 14 tot koolstof 12
voor die vloed geweest het as vandag. Dit word ook bevestig deur die reuse reservoir van fossiel brandstowwe wat tydens die vloed begrawe is. Trouwens, die totale hoeveelheid koolstof wat vandag in die aardse karbonaatrotse en fossiel brandstowwe teenwoordig is, is minstens 100 keer meer as wat vandag in die totale biosfeer van lewende plante en diere voorkom. Hierdie reuse biomassa sou die koolstof 14 hoeveelhede in die voorvloedse wêreld minstens 100 keer verdun, aangesien minstens 100 keer meer koolstof 12 voor die vloed teenwoordig was as vandag. En dit sou 'n laer verhouding van koolstof 14 tot koolstof 12 gee in vergelyking met die wêreld vandag. Omdat minder koolstof 14 voor die vloed geproduseer was, sou dit organismes ouer laat voorkom as wat hulle in werklikheid is. Want ons weet nou dat die totale hoeveelheid koolstof 14 in 'n gegewe organisme ten tye van die vloed ongeveer 100 keer minder was as wat die geval vandag is. Daarom, indien al hierdie faktore in ag geneem word, kan die berekende koolstof 14 ouderdomme van onder andere steenkool en diamante van 44.000 tot 57.000 maklik 10-voudig verminder word tot slegs 5.000 jaar in ooreenstemming met die vloedgeskiedenis. Hierdie jong ouderdom word ook bevestig deur die hoeveelheid helium in die pre-kambriese graniete waarna ons nou gaan kyk. Ons het vandag 'n baie groter verhouding van koolstof 14 tot koolstof 12 as voor en aan die begin van die vloed. Ek herhaal, dit sal organismes wat tydens die vloed begrawe is en volgens die koolstof 14 dateringsmetode gemeet word, ouer laat voorkom as wat hulle in werklikheid is. Daar moet vir al hierdie faktore gekorrigeer word. Koolstof 14 het al baie interessante toevoegings tot Bybelstudie gelewer. 'N bekende voorbeeld is die dooie seerolle wat beskou word as een van die beroemdste argeologiese ontdekkings van ons tyd. Hierdie dokumente is in 1947 deur 'n Bedouin skaapwagter in verskillende grotte naby die dooie see ontdek. Uiteindelik is 800 manuskripte wat in die Hebreeus en Aramees geskryf is ontdek. Dit was duidelik dat die gepreserveerde Ou Testament manuskripte baie ooreengestem het met die moderne Bybelse geskrifte. En as gevolg hiervan het sommige Bybelstudente initieel tot die gevolgtrekking gekom dat die rolle redelik onlangs in ouderdom was, dalk in die omgewing van 500 na Christus. Maar koolstofdatering van die linneverpakking, 'n plantmateriaal, het egter aangedui dat die rolle baie vroeër terugdateer na tussen 150 voor Christus en 70 na Christus. Dit is meer as 1000 jaar ouer as ander Hebreeuse Bybelse geskrifte. 'N wonderlike demonstrasie van God se voorsienigheid in die preservering van sy woord regdeur die menslike geskiedenis. Indien koolstofdatering versigtig op vroeë organismes toegepas word, kan dit baie nuttig wees. Maar selfs wanneer sulke geskiedkundige kalibrasies of korreksies in ag geneem word, beskou sommige argeoloë koolstof 14 datums as onakkuraat. Die teenwoordigheid van koolstof 14 bly egter 'n duidelike bewys teen miljoene jare. Nou watter koolstof 14 ouderdom word vir die publiek gevoer? Professor Brew het die algemene houding van argeoloë ten opsigte van koolstof 14 datering tydens 'n simposium in 1970 oor die voorgeskiedenis van die Nyl soos volg opgesom. If a carbon 14 date supports our theories, we put it in the main text. If it does not entirely contradict them, we put it in a footnote. And if it is completely out of date, we just drop it. Kom ons ondersoek nou ander radio-isotoopdaterings. Daar is verskeie radiometriese of radio-isotoopdateringsmetodes wat vandag gebruik word om miljoene en selfs miljarde jare as ouderdom vir rotse aan te dui. Anders as met koolstof 14 datering word die relatiewe konsentrasies gemeet wanneer 'n ouer produk radioaktief in verskeie dogterprodukte verval. Die radioaktiewe verval verloop volgens spesifieke stappe
waar tijdens isotope of dochterprodukte met verschillende concentraties gevormd wordt en baie accuraat gemeet kan worden. Nou, hierdie technieke word vooral op rotse stollingsgesteentes, soos vulkanische rotse, toegepas en daar word normaalweg aanvaard dat dit die datum aandui waarop die rots verhard het of gekristalliseer het. Concentraties is echter nie ouderdomme nie en rots is nie horlosies nie. Om ouderdomme van sulke concentraties af te lei, vereis dat een hele klomp aannames eerst gemaakt moet worden voordat het vir hulle hypothetisch kan werk. Kom ons gebruik een uurglas om dit te illustreer. Ons voorstel dat die uurglas een rotsexemplaar met een onbekende ouderdom verteenwoordig. Die sand boein verteenwoordig die radioactieve ouerproduct, wat nog niet verval het nie. Soos wat die ouer materiaal disintegreer of verval, sal die dogteratome onder in die uurglas accumuleer. Die ouwe isotoopse halfleeftijd word door die grootte van die nek verteenwoordig. Hoe smaller die opening, hoe stadiger gaan die sand deurval en andersom. Nou kom ons by die aannames. Daar word aangeneem dat die toestande wat aan die begin bestaan het, bekend is. Hoe weet hulle of daar nie in die begin al reeds dogterisotope in die rotse teenwoordig was nie? Met ander woorde, onder in die uurglas. Hoe weet hulle in watter hoeveelhede en in watter verhoudings hierdie isotope teenwoordig was? Tweedens, net soos wat geen sand bijgevoeg kan word of uit die uurglas kan ontsnap nie, word daar aangeneem dat die systeem geslote was. Met ander woorde, dat geen ouer of dogter isotope verlore kon raak of bijgekom het in die rotse nie. Derdens, daar word aangeneem dat die vervaltempo nog altyd constant was. Hoe weet hulle of dit niet dalk vinniger in die verlede was nie? Nou, met verwijzing na radiometrische dateringsmethodes of horlosies, is hier die drie aannames onbewijsbaar en ongeldig. En dit maak hier die horlosies nutteloos. Terug naar die uurglas analogie. Die fijn grijntjie sand valt in een constante tempo vanaf die boonste deel naar die onderste deel van die uurglas. Tegen zero tijd wordt die uurglas onderste boe gedraai en na precies 1 uur behoort al die sand tot onder in die uurglas te geval het. Nou, hierdie uurglas soort horlosie werk, omdat die initiële toestande bekend is. Met ander woorde, al die sandkorrelkies is boe in die uurglas en niks is onder in die. Indien daar reeds een bietjie sand onder in die uurglas was en hierdie hoeveelheid onbekend is, dan kan die uurglas horlosie nie vir ons die tyd gee nie. Met verwysing na radiometrische datering, geen wetenskaplike kan ooit weet wat die initiële toestande aan die begin was nie, omdat geen een van hulle daar was toe die aarde ontstaan het nie. Net so, indien die systeem nie geslote was nie, bijvoorbeeld as die sand ergens verlore geraak het uit die uurglas of sand bijgevoeg is, dan sal die berekening van die tydsverloop tot een verkeerde antwoord gelei het. Daar is geen manier om te bewys dat hierdie radioactieve systeme geslote geblei het regdeur al die sogenaamde miljoene jare van radioactieve verval nie. Weereens, omdat geen wetenskaplike daar was om dit te kon waarneem nie. Baie interessant is echter die feit dat die bewijse vandag eerder vir ons die teenoorgestelde aandui, dat rotse nie geslote systeme is nie en dat hulle oop is vir allerhande omgevingsinvloede. Hulle kan potentieel atome met die omgeving uitruil. Met ander woorde, ouer en dogter atome kan een rots binnendring of verlaat op enige stadium in die rotse geskiedenis. Dit is verder ook vandag bekend dat uraan in die algemeen een mobiele element is in die natuurlijke omgeving, vooral in grondwater na by die aardse oppervlak waar sekere hoeveelhede uraan mag uitloog of seker is in die exemplaar gedeponeer word deur grondwater. Die chemiese isotoopanalyses wat deur geokronoloë as isotoopverhoudings op grafieke geplot word, wys gereeld dat ouer dogtersisteme nie geslote was nie, maar oop. Laastens, indien die tempo waarteen die sandkorrelkies van bo na onder val gevarieer het,
Bijvoorbeeld als die sandkorrelkies deur vog saamgekoek het en daar was een obstructie, dan zou die uurglashorlosie ook niet akkuraat geweest het nie. Die aanname van een constante radioactieve vervaltempo, met andere woorden dat die tempo nog altijd hetzelfde was, kan op geen manier bewijs worden nie, weer eens, omdat niemand daar was om het te meet nie. Selfs met die speciale pleidooi van geochronoloog en fysici dier te sê dat die radioactieve tempo al vir die laaste 80 tot 90 jaar versigtig in laboratoriums gemeet is, 80 tot 90 jaar word terug geëxtrapoleer in tyd tot by hulle voorgestelde ouderdom van die aarde van 4,6 miljard jaar. Dit is 'n enorme extrapolering en indien hierdie soort extrapolering van resultate oor vele tydsordes in enige ander wetenskaplike veld toegepas sou word, waar die aanname gemaak word van kontinuïteit van resultate oor so 'n enorme groot onwaargeneemde tydsvlak, sou die betrokke wetenskaplike uitgelag word deur sy mede-kollegas. En tog is dit in hierdie geval toegelaat, sonder enige protes, primêr omdat dit hierdie fiktiewe radioaktiewe horlosies laat werk. Dit behoort baie duidelik te wees dat nie een van hierdie drie aannames wat fundamenteel tot radioaktiewe dateringsmetodes is, bewys is of geldig is nie. Kom ons kyk nou na voorbeelde. Die vraag, hoe het graniet gevorm, is een wat steeds gereeld onder bespreking is. Daar is verskeie teorieë. Een van die aanhoudende besware teen 'n jong aarde, 6 tot 7000 jaar in plaas van 4,6 miljard jaar, is die skynbare bewyse volgens radiometriese datering dat die groot massas graniet wat vandag op die aardoppervlak voorkom, miljoene jare geneem het om af te koel en te verhard. Ondanks die bewyse in hierdie verband, dui egter op 'n relatief vinnige, selfs katastrofiese formasie van graniet. Radiometriese datering van rotse behels die radioaktiewe verval van 'n ouer element via verskeie dogterelemente of isotope na 'n stabiele nie-radioaktiewe eindproduk. Onthou, isotope is bloot verskillende vorms van dieselfde element. As voorbeeld gaan ons kyk na uraan as die ouer element wat deur verskeie dogterelemente radioaktief na lood verval, die nie-radioaktiewe eindproduk. Deur te meet hoeveel van die ouer element in die rots na die eindproduk verval, as ook die huidige tempo van hierdie verval, glo meeste geoloë dat hulle hiervolgens kan bepaal wanneer die ouer element in die rots geïnkorporeer is tydens kristallisering en dus hoe oud die rots is. Die vraag is egter of die huidige vervaltempo van al die elemente nog altyd dieselfde was. Indien dit nog altyd dieselfde was, sou dit beteken dat die hoeveelheid uraan 238 oor miljarde jare voortdurend verminder het, terwyl die eindproduk lood 206 voortdurend sou vermeerder. Die verhouding van uraan tot lood sal in hierdie geval 'n maatstaf wees van die tydsverloop vanaf die rots gekristalliseer het of verhard het. As die vervaltempo egter ergens in die verlede vinniger was, dan sou die lood baie vinnig in die rots geakkumuleer het. Met ander woorde, dit wat veronderstel is om miljoene jare te neem, of miljarde jare te neem, sou in 'n baie kort tydsbestek plaasvind. Kom ons ondersoek dit deur so bietjie binne in graniet in te klim. Graniet bestaan uit verskillende minerale deeltjies. Party deeltjies lyk soos dowwe glas, ons noem dit kwarts. Ander deeltjies is liggrys of pink, ons noem dit veldspaat, en nog ander deeltjies is swart, ons noem dit biotiet of swart mica. Ons stel veral belang in hierdie swart mica, en as ons bietjie verder daarin klim, ontdek ons mineraalkristalle genaamd sirkone. Sirkoonkristalle lyk baie soos jou ma se sirkoonoorbelletjies, maar haar oorbelletjies is deur 'n chemiese proses in die laboratorium gevorm. Sirkoon kom ook natuurlik voor en is normaalweg kleiner as 'n sandkorreltjie. 'N Mens kry dit nie net in graniet nie, maar ook in seesand en in maanrotse. Die Bybel verwys na die groter sirkoonkristalle as hyasint. Goed, nou het ons binne in graniet, tot binne in swart mica, tot binne in die sirkoonkristal geklim.
Die radioactieve actieve uraan-element, uraan-238, is onder andere teenwoordig in die sirkoon. En omdat uraan radioactief is, verander daar die klein sirkoonkristal in geheel in een radiocentrum. Dit word voorgestel as die swart kolletjie in die middel van die figure. So die uraan-element is in die sirkoon wat in mica in graniet voorkom. Klink amper soos die boom in die gat in die grond en die groen gras groei daar om. Uraan-238 is radioactief. Daarom vind daar radioactieve verval of uitstraling plaas, wat beteken dat die hoeveelheid uraan self telkens verminder. En indien die toestande gunstig is en dit binnen in een kristalstructuur plaasvind, vorm daar telkens een concentrische radiosfeer rondom hierdie radiocentrum. Die verskeie sfere van kristalbeskadiging lyk baie soos die verskillende lae van 'n ei. So dis 'n sfeer binne in 'n sfeer binne in 'n sfeer en so aan. Ons noem hierdie sfere halos in Engels en dit is vir die eerste keer deur Mary Curry en haar man in 1898 ontdek. Uraan en die onderskeie radioaktiewe dogterelemente verval op een van twee maniere. Eerstens deur die uitstraling van 'n baie ligte fragment, die beta-partikel, wat slegs 'n klein hoeveelheid skade aanrig soos dit deur die struktuur beweeg en daarom dus geen sigbare skadespoor in die vorm van 'n sfeer agterlaat nie. En tweedens deur die uitstraling of uitskiet van 'n baie swaarder produk, die alfa-partikel, wat wel 'n permanente sigbare skadespoor in die vorm van 'n sfeer agterlaat. Dit word deur die breindele in die tabel verteenwoordig. Nou in die radioaktiewe verval van uraan na lood kom daar 15 isotope of dogterelemente voor, maar net 8 van die 15 vorm sigbare sfere omdat hulle alfa-partikels in alle rigtings uitskiet. Nou daardie 8 isotope weer eens word deur die breindele in die tabel verteenwoordig. Die uitskiet van hierdie alfa-partikels vind in alle rigtingsplaas tot op 'n maksimum afstand soos deur die energievlak van die spesifieke element wat in daardie radiosentrum teenwoordig is bepaal word. Dit staan bekend as die MeV of millielektron volt vlak. Hoe groter die energievlak, hoe groter die sfeer. Nou die meeste skade vind naby aan die einde van die skadespoor plaas waar die alfa-partikels tot stilstand kom. En dit is hoekom elke sfeer of donker ring op 'n spesifieke afstand vanaf die radioaktiewe greintjie vorm. Deur die afstand vanaf daardie radiosentrum tot by die sfeer akkuraat te meet, kan bepaal word watter isotoop in die radiosentrum teenwoordig was. Met ander woorde, watter isotoop verantwoordelik was vir die vorming van die spesifieke sfeer. 'n Sfeer is dus 'n driedimensionele sirkel wat weens die uitstraling van alfa-partikels vorm omdat die omliggende materiaal beskadig en verkleur word. 'n Groot hoeveelheid alfa-partikels word benodig om 'n sigbare radiosfeer te vorm, tipies in die orde van 500 miljoen, wat neerkom op 100 miljoen jare se radioaktiewe verval vir 'n isotoop soos uraan-238. Onthou, hierdie radiosfere kan slegs binne 'n soliede kristalstruktuur, soos byvoorbeeld 'n rots, vorm. Die sfere voorsien 'n rekord van skade wat aan die atoomrangskikking van die rots aangerig is. Indien radiosfere in stollingsgesteente opgemerk word, dan moes hulle gevorm het nadat die rots verkoel en verhard het. As die rots op 'n latere stadium weer verhit sou word tot meer as 150 grade Celsius, sou die radiosfere vervaag en verdwyn, soos wat die kristalse atome hulle self weer herbelyn en die kristalskade herstel. Die laaste 3 sfere in hierdie alfa-uitstralingsvervalketting vanaf uraan na lood word deur polonium gevorm. Uraan-238 is dus die bron van polonium wat voortdurend gevorm word wanneer uraan binne in die rotse weens alfa-uitstraling radioaktief verval. Die poloniumatome is ook radioaktief en straal dus ook radioaktiewe partikels uit, net soos wat uraan dit doen.
Alhoewel die Iran-isotoop een baie lang halfleeftijd van 4,5 miljard jaar het, is die halfleeftijd van polonium-isotoop kort, het strek van 138 dagen tot slechts 164 microsecondes vir polonium-214. In figuur 1 het polonium-210 een sfeer gevormd, polonium-214 het een tweede sfeer gevormd en polonium-218 een derde sfeer. En dit is hoe die dwarsdeursnee van die sfere onder een microscoop lyk, met krediet aan Dr. Robert Gentry. Nou, die ontdekking van Dr. Gentry het echter aangetoon dat enorme hoeveelhede polonium-218 sfere heeltemal op hulle eie, ouerloos en onafhankelijk van Iran binnen in rotse voorkom. So in plaas van die figuur regsbo, ontdek hy enorme hoeveelhede van die figuur aan die linkerkant. Met ander woorde, hulle vorm nie deel van die oorspronkelijke Iran-238 atoom, die ouwe element se 8 sfere, soos vir jou verduidelik en aangetoon op die kleine figuur nie. Nou, polonium-218 se halfleeftijd is slechts 3,5 minute. Met ander woorde, die sfeer begin binnen 3,5 minute vorm. Hierdie vlietende kort halflewe vereis dat die alfa-partikels onmiddellik die verkleuring in die mineraal veroorsaak om bykans onmiddellik sfere te begin vorm. En dit kan slechts binnen een solide kristalstruktuur vorm. Na elke opvolgende halfleeftijd sal die sfeer net al hoe donkerder word. Na omtrent 10 halfleeftye of 10 uitstralings sou die sfeer eintlik baie min verandering toon, omdat die polonium-218 bron alreeds uitgeput sou wees. Onthou ek het vroeger genoem, dat indien radiosfere in stollingsgesteente opgemerk word, dan moes hulle gevorm het nadat die rots gekristalliseer, met ander woorde verkoel en verhard het. As die graniet echter stadig oor miljoene jare afgekoel en verhard het, sou daar geen poloniumsfere meer teenwoordig gewees het nie. Omdat hulle so vlietende kort bestaan het en lang al reeds sou verdwyn het, voordat die graniete kon verhard tot 'n kristalstruktuur waarin die sfere sigbaar sou wees. Kom ons illustreer dit nog makliker deur 'n glas water en 'n bruistablet te gebruik met volle erkenning aan Dave Gentry. Die bruistablet stel 'n hoeveelheid polonium voor en die glas water 'n deel gesmelte graniet. As jy die pilletjie ingooi, begin hy borrels maak. Hierdie borrels stel die radiasie voor wat deur polonium in die graniet uitgestraal word. Die borrels gaan na so 30 sekondes verdwyn en daar sal niks oorbly behalwe water met 'n effense dowwe kleur nie. Ons kan probeer om die borrels te preserveer deur die glas water in die vrieskas te plaas. Die water sal natuurlik in ys verander na ruk. Dis soortgelyk aan die evolutionistiese voorstelling dat gesmelte rots of magma stadig afgekoel en toe verhard het om graniet te vorm. Maar soos jy seker al reeds geraai het, deur hierdie glas met borrels in die vrieskas te plaas, sal niks help nie, want die borrels sal al lank al reeds verdwyn het voordat die water gevries het. Nou, dit is precies wat sou gebeur het met polonium radiasie, indien die graniet stadig oor miljoene jare afgekoel het. Dit sou verdwyn het lank voordat enige sigbare poloniumsfere in die soliede rots ingeprent kon word. As ons egter 'n foto neem en jy die glas met die borrels daarin sien, dan sal jy weet dat iets gebeur het om daardie water onmiddellik te laat vries. In hierdie geval is dit gevries deur 'n foto te neem. Op dieselfde manier, as ons na 'n radiosfeer kyk, wat ons weet deur 'n spesifieke polonium gevorm is, dan weet ons dat die graniet om dit baie vinnig, moontlik, oombliklik gevorm moes word. Dit beteken ook dat al die evolutionistiese idees rondom die vorming van die aarde verkeerd is. Nou, die misterie is hoe hierdie kortlewende, ouerlose of weessfere ontstaan het. In kristalstrukture soos rotse en sonder die teenwoordigheid van Iran-sfere neergelê is. Ons gaan na twee interpretasies kyk, eerstens na die van Dr. Gentry en dan na die van die ruitwetenskaplikes. So die een moontlike interpretasie is dat die poloniumatome oombliklik binne in die graniete geplaas is tydens die oomblik van skepping, waarna hulle vinnig verval het om permanente sfere te vorm.
soos Dr. Gentry dit stel, die kort halfleeftijd van polonium 2 en 8 vereis dat die alfa-partikels onmiddellijk die verkleuring in die mineraal veroorzaak om bykans onmiddellijk die sferen te begin vorm in een solide kristalstructuur. Indien die poloniumspere nie onmiddellijk in die mineraal geskep was nie, sou die alfa-partikels bloot verdwyn het en nie vastgevang gewees het nie. In hierdie geval sou die sfere bewys lewer van 'n oombliklike bonatuurlike skepping van die aarde se oorspronklike rotsformasies. Dr. Gentry het hierdie vraag gevra. Het die kort halfleeftyd van polonium 2 en 8 van 3,5 minute 'n stille getuienis gelewer van die maat van tydsbestek wat verbygegaan het vanaf die chemiese elemente geskep is totdat graniet as 'n gestolde gesteente gevorm is? In sy soeke na die waarheid het Dr. Gentry dit wat hy glo God se vingerafdrukke van die skepping is in die aarde se graniet moedersteen gesteentes ontdek. 'n Bykans oombliklike skepping van die aarde se graniete laat miljarde jare van sogenaamde aardsgeskiedenis in duie stort. Dit was duidelik dat daar triljoene van hierdie polonium radiosfere reg deur die pre-kambriese graniete en reg deur die wêreld voorkom. Die pre-kambries vorm die heel onderste gesteente laag in die geologiese kolom. As hierdie polonium 218 radiosfere met hulle kenmerkende kort halfleeftyd slegs binne in 'n soliede kristalstruktuur soos rotse kan vorm, en as polonium 218 se halfleeftyd net 'n paar minute is, dan moes hierdie polonium in die aanvanklike pre-kambriese graniete geskape gewees het. Onthou, graniet vorm die raamwerk van planeet Aarde. Daar is egter baie teenstand teen Dr. Gentry se standpunt. Nou die ryk wetenskaplik is waaroor ons vroeër gesels het en wat natuurlik ook skepingsleer wetenskaplik is, se navorsing op polonium radiosfere het hulle tot 'n ander gevolgtrekking gebring aangaande die oorsprong van polonium 218 wat op hulle eie in graniet voorkom. Dis belangrik om te verstaan dat daar selfs binne die skepingsleer wetenskap wetenskaplik is wat soms met mekaar verskil oor sekere sake. Deur eerlik te wees oor hierdie verskille, kan ons éventueel die beste wetenskaplike verklaring kry. Volgens Reid is die groot hoeveelhede polonium 2 en 8 wat alleen voorkom, wel vanuit die radioaktiewe verval van Iran afkomstig en dit het dus sekondêr gevorm en nie primêr deur die hand van God soos wat Gentry voorstel nie. Indien radiosfere in stollingsgesteentes opgemerk word, dan moes hulle gevorm het nadat die rots verkoel en verhard het. Dit beteken dat die radioaktiewe verval van Iran onmiddellik en redelik vinnig teen 'n versnelde vervaltempo moes plaasgevind het toe die graniete begin verhard het. Hierdie verval het voortgegaan totdat die polonium radiosfere gevorm is. Reid stem saam dat polonium radiosfere baie vinnig gevorm is, maar nie net tydens die skepping nie, ook tydens die vloed. Dit is weens die feit dat poloniumsfere ook in graniete ontdek is wat in fossieldraande sedimentlae ingedring het. Hulle stel voor dat die poloniumatome kort na hulle vorming baie vinnig vanaf die Iranbron deur hidrotermiese vloeistof verwyder en weggevoer is om sekondêre radiosfere op ander plekke naby aan die Iransfere te vorm. Hulle het ontdek dat baie van die poloniumsfere wel Iransfere reg langs aan het, gereeld minder as in 1 mm ver. As die Iran radioaktief verval het om die sfere te produseer, het dit ook polonium gegenereer. Warm water wat in die afkoelende graniet gevloei het, kon die poloniumsfere oor kort afstande vervoer en in nuwe radiosentrums gekonsentreer het, sodat die poloniumsfere kon vorm. Hierdie proses, die akkumulasie en verval, kon 6 tot 10 dae geneem het, niks langer nie. Die sirkulerende vloeistof sou ook dien om die hitte weg vanaf die magma liggaam te gelei. Die teenwoordigheid van kortstondige poloniumsfere dui aan dat magma baie vinnig eerder as oor lang tydperke tot soliede rots verkoel het. Volgens die Reidspan dui die teenwoordigheid
van zulke enorme hoeveelhede poloniumsfere en ander dogterprodukte in die aardse rotse op twee periodes van aansienlik versnelde radioactieve verval, met ongeveer 90% tijdens die vroege deel van die skeppingsweek en die oorblijvende deel gedurende die jaar van die Genesisvloed. Daar is een smal venster van geleentheid wanneer die temperatuur onder die uitgloeiingstemperatuur van 150 graden val en die rots soveel verkoel dat vloeistoffe nie langer die biotiet kristalstruktuur kan penetreer nie. Nou, die poloniumsfere kon slechts gevorm het indien daar een groot hoeveelheid polonium beskikbaar was, soos vroeger genoem die equivalent van ongeveer 100 miljoen jaar sy radioactieve verval van Iran volgens die huidige vervaltempo, soos vroeger genoem. Al hierdie polonium moes vinnig beskikbaar wees voordat het sou verval. Dit moes binnen ure of een paar dae, 6 tot 10 op die meeste concentreer, want onthou, soos ons in die begin genoem het, een groot hoeveelheid alfa-partikels word benodig om een sigbare sfeer te vorm. Dit beteken dat 100 miljoen jaar se radioactieve verval van Iran teen huidige tempos binnen slechts een paar dae plaasgevind het. Met ander woorde, die radioactieve verval van Iran was voorheen tot 1 miljard keer vinniger as vandag. Indien Iran teen so 'n uiters vinnige tempo verval het, beteken dit dat al die ander radioactieve elemente ook vinniger moes verval het. Die radioactieve metodes wat gebruik word om rotse op miljarde jare te dateer, vooronderstel echter foutiewelik dat die tempo van radioactieve verval nog altyd dieselfde was as wat vandag gemeet word. Maar die teenwoordigheid van poloniumsfere voorsien konkrete bewyse dat rotse wat deur radiometriese datering gemeet word as miljarde jare oud, in werklikheid slegs 'n paar duisend jaar oud is, net soos jare van tevore deur Dr. Gentry beweer is. Dr. de Jong, een van die ruitwetenskaplikes, verduidelik dat versnelde radioactieve verval 'n tentatiewe model is vir die verklaring van die groot hoeveelhede radioactieve vervalprodukte in die stollingsgesteentes tussen vloedgedeponeerde strata. Dit is echter eenvoudig nie seker of al die radioactieve kerne in gelyke maat verval het en of dit proportioneel tot hulle massa was nie. Die Ruit-navorsingsprojek het wel bewyse voorsien dat hoe korter die oorspronklike halfleeftyd, hoe minder versnelde verval het voorgekom. Indien dit waar is, sou polonium 210 met 'n halfleeftyd van 138 dae waarskynlik geen versnelde verval ondergaan het nie. Dr. Taz Walker stelde dat die hoeveelheid versnelde verval afhang van die halfleeftyd. Hy bevestig dat isotope met 'n langer halfleeftyd, soos Iran 238, meer versnelde verval ondergaan het as isotope met 'n kort halfleeftyd, soos polonium. En dit word bevestig deur Dr. de Jong. Albei skeppingsleerpartye stemde saam dat graniet baie vinnig gevorm is en albei partye se navorsing lewer vernietigende getuienis teen 'n miljarde jare ou aarde. Iran en poloniumsfere voorsien dus verrassende bewyse van katastrofiese geologiese prosesse op 'n jong aarde. Die belangrikste punte waaroor Dr. Gentry en Wright verskil is agter in my boek in 'n tabel opgesom. Nou, die Wright-wetenskaplikes het hulle navorsing in 1997 begin met die doel om die kronologie van die aarde se geskiedenis op te klaar. Hulle navorsing is van 'n uiterste hoë gehalte en het oor 8 jaar gestrek. Die navorsing het aansienlik meer behels as om net evolusie verkeer te bewys. Hulle het bestaande data weer ontleed en daardeur al die geraai oor die aarde se ouderdom en al die vooropgestelde evolutionistiese idees daaroor verwyder. En dit is vervang met die korrekte Bybelse data. Hulle navorsing was daarop gefokus om al die radioisotoopdateringsmetodes krities te ondersoek. Onthou, dit is die primêre metodes wat vandag gebruik word om 'n ou aarde te probeer bewys. Uit hulle werk is dit baie duidelik dat die fossielrekord tydens die vloed gevorm is slegs 'n paar duisend jaar gelede. Die navorsing bevestig ook dat makroevolusie
as 'n verduideliking vir die ontstaan van lewende organismes nie langer op 'n sinvolle en rationele manier verdedig kan word nie. Met ander woorde, as jy met jou brein dink, sonder dat jou vooropgestelde idees of jou emosies jou beïnvloed, dan maak evolusie wetenskaplik geen sin nie. Kom ons kyk wat hulle verder in graniet ontdek het. Dit behoort in hierdie tyd duidelik te wees hoe uraan op 'n baie spesifieke en ordelike manier radioaktief na lood verval, waar tydens 8 stelle alfa-partikels vrygestel word om 8 sigbare sfere rondom die radiosentrum te vorm. Die radioaktiewe bron van uraan kom binne in die sirkoonkristalle, binne in mica, binne in graniet voor. Tydens hierdie radioaktiewe verval is daar egter sommige alfa-partikels wat binne in die sirkoonkristal agterbly. Hierdie partikels kombineer nou weer met elektrone daarnaby om helium te vorm. Helium is natuurlik 'n gas, die enigste gas wat jou so snaaks laat praat as jy dit uit 'n heliumballon inasem. Nou heliumatome is chemies baie glibberig. Met ander woorde, hulle kombineer nie met ander atome om molekules te vorm nie. Die atome is nogal klein en is voortdurend rusteloos aan die beweeg. Onthou, helium is 'n gas. Dit beteken dat helium nie maklik vasgekeer kan word nie en omdat die heliumatoom so klein is, ontsnap dit maklik. En dit is hoekom jou heliumballon so vinnig afblaas. Die boorgatrots in New Mexico word volgens standaard ou aarde geologie as baie oud beskou, ongeveer 1.5 miljard jaar, volgens 'n dateringsmetode wat ons lood noem. Hierdie rots word as pre-kambries geklassificeer en sulke ou rotse behoort binne in hierdie rotse behoort die heliumgas in die sirkoonkristalle al lankal heeltemal te verdwyn het, omdat dit voortdurend uitwaarts en opwaarts na die grond en uiteindelik na die atmosfeer ontsnap. Maar tot almal se uiterste verbasing was daar steeds groot hoeveelhede helium in die sirkoonkristalle vasgevang. Die rykwetenskaplikes het voortgegaan om 'n hipotese te toets. Hulle hipotese was rolweg soos volg. Die groot hoeveelhede helium wat steeds vandag in sirkone voorkom, is daar, weens 'n periode van aansienlik versnelde radioaktiewe verval slegs 'n paar duisend jaar gelede. Omdat hierdie helium redelik onlangs gevorm is, kom daar nog groot hoeveelhede daarvan in rotse voor. Die tempo waarteen helium ontsnap, die diffusietempo, is vandag bekend. Vir die ou aarde wetenskaplike se verduideliking van hierdie groot hoeveelhede helium om waar te wees, vereis dat die tempo waarteen helium uit die sirkoon beweeg, 100.000 keer stadiger moet wees as wat ons tans weet dit gebeur. Statistiese ontleding van helium in sirkoonkristalle het die ouderdom van die sirkone op tussen 6000 en 2000 jaar bereken. Dis omtrent 250.000 keer jonger as die voorgestelde 1.5 miljard jaar ouderdom vir die sirkoonkristalle in hierdie rotse en dit stem 100% ooreen met die Bybelse geskiedenis. Reid het bevind dat die hoë konsentrasie helium eenvoudig nie meer as 'n paar duisend jaar volgehou kan word teen die huidige spoed van diffusie nie, voordat alles sou verdwyn. In die aarde se onlangse geskiedenis was daar dus een of meer periodes van versnelde radioaktiewe verval, waarskynlik tydens die skepping en ook tydens die vloed van Noag. Dit het die groot hoeveelhede helium gevorm wat vandag nog steeds waargeneem kan word. Hulle navorsing bevestig hard en onomwonde dat die aarde relatief jonk is. Humphrey se navorsing oor helium in sirkoonkristalle het 'n geskatte jong ouderdom van ongeveer 5680 jaar vir die aarde aangedui, plus minus 2000 jaar na beide kante. Kom ons kyk nou na steenkool. Hout word in steenkool omgesit indien die regte toestande van water, temperatuur en druk vir 'n tyd lank heers. Steenkool is 'n oorvloedige fossiel brandstof. Dit bestaan bykans totaal uit koolstof in die vorm van plantegroei wat in sedimente begrawe is. Die plantegroei is tydens die vloed uitgeruk en sou deur die water in verskillende komponente soos blare, takkies, bas, groter takke en boomstompe gesorteer en op verskillende plekke neergelê gewees het.
Die plantmateriaal is in laag neergelee, met afwisselende sediment en vulkanische aslaag tussenin. Weens die effect van hitte, water en druk, sou chemische reacties in die plantmateriaal plaasgevind het. Vloeistoffe soos plantsap en water sou verdry word, wat gas en olie sou vorm, wat dan uit die rotsbron uitbeweeg. Die oorblijvende plantmateriaal sou swart word en steenkool verander. Die vraag is echter, hoe lang neem hierdie proces? Sulke veranderinge kan eintlik nogal vinnig gebeur, binnen maande, selfs weke. Hierdie reaksie sou voortgegaan het in die 4500 jaar sedert die vloed. Selfs vandag, wanneer een oliereservoir leeggemaak word, kan die olie binnen jare vervang word weens die chemische reacties wat steeds plaasvind, volgens Dr. Tess Walker. Daar is nog nie steenkool ontdek wat nie koolstof 14 bevat het nie, en dit dui alreeds op een jong ouderdom vir steenkool. Maar daar is echter nog verdere bevestiging van die vinnige vorming van steenkool. Dr. Gentry het ook die teenwoordigheid van radiosfere in steenkoolstompe, dit is hout wat gedeeltelik in steenkool verander het, ondersoek. Hierdie specifieke stompe was van Iranmyne op die Colorado plateau van westelike VSA afkomstig en hierdie myne is in Iranryke sedimentaire strata van drie afsonderlike geologiese formaties geleë: Jurasies, Triasies en Eoceen. Radiometrische ouderdomme wat wissel van 35 tot 250 miljoen jaar is voorheen aan sommige van die formaties toegekend, terwijl die algemene siening is dat steenkool 300 miljoen jaar terug na die karboonperiode of die era van steenkool dateer. Sy navorsing toon echter dat al drie geologische formaties, die Jurasies, Triasies en Eoceen, wat wissel van 35 tot 250 miljoen jaar, volgens lang ouderdom aanhangers, ewe oud is. En verder, dat die teenwoordigheid van radiosfere in steenkool daarop dui dat steenkool slegs enkele duisende jare oud is. Sy resultate hieroor is in die 1976 uitgawe van die gesogte Science Journal gepubliseer en staan steeds vandag onbetwis. As ons nou weer na hierdie tabel kyk, dan sien ons dat polonium 210 die heel laaste radioactieve isotoop in die alfa-verval van Iran 238 na lood 206 is. Dr. Gentry verduidelik in sy boek Creation's Tiny Mystery hoe die vorming van sekundêre poloniumsfere geologiese eksemplare met drie basiese komponente benodig. Eerstens, 'n oorvloed van Iran om die sekundêre poloniumatome te voorsien. 'n Iranryke of 'n Iranertsoplossing bevat al die isotope in die tabel. Tweedens, 'n soort matrix wat die vinnige en vrye beweging van sekundêre poloniumatome fasiliteer, anders sou die atome weens hulle kort halfleeftyd verval en verdwyn het voordat hulle kon akkumuleer. En derdens, mikroskopiese versamelpunte waar 'n voldoende hoeveelheid poloniumatome kon akkumuleer sodat hulle kan verval om sigbare sfere te vorm. Nou die stompe afkomstig van die Iranmyne het bewys gelewer dat die hout op 'n vroeër stadium van die aarde se geskiedenis in 'n waterdeurdrenkte, jelly-agtige toestand was. 'n Iranryke oplossing het op daardie stadium daardeur gefiltreer en die akkumulasie van Iran by sekere versamelpunte het plaasgevind. Sekundêre sfere het rondom hierdie versamelpunte gevorm. Dr. Gentry het ook die bestaan van ander mikroskopiese versamelpunte wat moontlike affiniteit vir polonium kon hê ondersoek. Sekundêre polonium is wel ontdek en was in groter hoeveelhede teenwoordig as sekundêre Iransfere. Interessante feit is dat meeste van die radiosfere slegs uit een soort bestaan het, die wat gevorm het weens die akkumulering en verval van polonium 210. Wat slegs een sfeer vorm. Geen een van die ander soorte poloniums, polonium 218 of 214, wat in graniet voorkom, was sigbaar nie. Die feit dat slegs een sfeer telkens gevorm is, dui daarop dat die radioaktiewe greintjie op 'n stadium polonium 210 bevat het.
Die teenwoordigheid van Polonium en ander dogter isotope in die oplossing dui op 'n tydperk van aansienlik versnelde radioaktiewe verval in die verlede. Sekere versamelpunte in die hout het polonium atome aangetrek. En omdat die polonium 210 atome lank genoeg geleef het, met 'n halfleeftyd van 138 dae, is dit vanuit die infiltrerende uraan oplossing vastgevang om by hierdie mikroskopiese versamelpunte te akkumuleer voordat dit radioaktief sou verval en verdwyn. In kontras hiermee sou die ander twee polonium isotope, 214 en 218, met halfleeftye van 164 millisekondes en 3,5 minute respektiewelik binne minute reeds radioaktief verval sonder om te akkumuleer en sigbare sfere te vorm. 'N baie interessante aspek van die sfere in hierdie steenkoolstompe is onder andere dat hulle ellipsvormig is in plaas van sirkelvormig en dat hierdie ellipsvormige sfere in houtstompe afkomstig van drie geologiese formaties is: Triasies, Jurasies en Eoseen. Dit lewer baie sterk bewyse dat die hout in al drie lae in dieselfde jelly-agtige toestand was toe dit met 'n uraanryke oplossing geïnfiltreer is en dit pas 100% by die vloedgebeure in. Nadat hierdie uraanryke oplossing, wat die verskillende isotope in die tabel bevat, die waterdeurdrenkte hout geïnfiltreer het, sou die radiosentrums polonium 210 atome vanuit die oplossing geakkumuleer het. Sekondêre polonium 210 sfere sou binne minder as 1 jaar ontwikkel het. Die sfere was natuurlik eers rond, maar naarmate die druk van die oorliggende vloedsedimente toegeneem het, het die jelly-agtige hout maklik saamgepers wat tot die vorming van elliptiese of ovaalvormige sfere soos in die meegaande foto aangedui gelei het. Nog 'n krities belangrike vraag is die volgende: hoeveel tyd het verloop vandat die ronde sfere gevorm is totdat die hout saamgepers en ellipsvormige sfere gevorm is? Hierdie vraag sou onbeantwoord gebly het as dit nie was vir die ontdekking van dubbele poloniumsfere, ovaal en rond op mekaar, soos aangetoon op hierdie foto, in die Triasiese en Jurasiese eksemplare nie. Die radiosentrum van die sfere het 'n verdere dogterproduk, naamlik lood 210, aangetrek. Aangesien hierdie isotoop van lood met 'n halfleeftyd van 22 jaar tot polonium 210 verval, sou 'n tweede polonium 210 sfeer binne ongeveer 20 jaar na die vorming van die eerste een ontwikkel. Indien daar geen vervorming of samepering van die hout was nie, sou albei sfere rond gebly het en presies oorvleel het. As daar egter 'n samepersing na 20 jaar plaasgevind het, sou albei sfere ellipsvorme gewees het en steeds oorvleel. As die samepersing egter binne slegs 'n paar jaar na die invloed van die uraanryke oplossing plaasgevind het, sou slegs een polonium 210 sfeer saamgepers kon wees, omdat slegs een op daardie stadium gevorm het. Baie jare later het nog 'n ronde sfeer ontwikkel, soos wat lood tot polonium verval het. En hierdie tweede ronde sfeer is neergelê bo op die ellipsvormige sfeer. Omdat daar geen verdere samepersing plaasgevind het nie, het albei sfere hulle respektiewelike vorms behou en is as 'n dubbele sfeer sigbaar. Nou vanuit hierdie volgorde van gebeure kan ons die volgende aflei. 'n Enkele uraanryke oplossing het al die houtstompe geïnfiltreer. Aangesien die ellipsvormige poloniumsfere aandui dat hout afkomstig vanuit die Jurasiese, Triasiese en Eoseen formasies in dieselfde jelly-agtige toestand was tydens infiltrasie, is dit voor die hand liggend dat al drie geologiese formasies op dieselfde stadium neergelê is. Die teenwoordigheid van dubbele poloniumsfere in die houtstompe afkomstig van die Jurasies en Triasiese formasies voorsien uiters sterk getuienis dat die samepersing van die houtstompe terselfdertyd in albei formasies plaasgevind het.
Weens die 138 dae half leeftijd van polonium 210 kan ons aflei dat daar minder as 4 jaar verloop het, vandat die oplossing vir die eerste keer die hout geïnfiltreer het, totdat die hout onder hierdie druk saamgepers was. Hierdie samepersing het plaasgevind met die neerlegging en vervorming van die sedimentêre gesteente laag in die jare nadat die vloedwater teruggetrek het. Die samedrukking en vorming van elliptiese radiosfere moes dus plaasgevind het voordat die hout in steenkool verander het, bloot omdat reeds gevormde steenkool onder druk sou verbrokkel. Die radiosfere is dus ouer as die steenkool. Nou die belangrikheid van hierdie navorsing behoort nie onderskat te word nie, omdat dit al aandui dat al drie formasies, die Eurasies, Triasies en Eoseen, ewe oud is. Indien die ou aarde scenario waar was, sou dit beteken dat die Triasiese, die oudste formatie, al reeds in steenkool verander het voordat die Eoseen laag neergelê was. Die samepersing van die sfere sou dus nie kon plaasvind as dit waar was nie. Soos reeds genoem, is Dr. Gentry se resultate in die 1976 uitgawe van die Science Journal gepubliseer met geen teenkanting of besware selfs tot vandag toe nie. Dit beteken niemand het nog daaroor probeer strei nie. Tydens 'n simposium gereël deur Rafael Kazman by die Louisiana State University in 1978 is die gevolgtrekking gemaak dat die huidige geologiese tydskale ongeveer 10.000 keer te groot is. Met ander woorde, die geskatte ouderdom van die aarde is minstens 10.000 keer te veel. Die tydperk wat nodig is vir steenkool om te vorm, hang af van die kombinasie van druk, water en temperatuur. Steenkool kan onder ideale toestande in minder as 1 jaar gevorm word. By die AGA Nationale Laboratorium in die VSA is gedemonstreer hoe swart steenkool van 'n hoë gehalte binne 4 tot 36 weke gevorm is. Nou, alhoewel isotoopkonsentrasies baie akkuraat gemeet kan word, is hierdie isotope of die verhoudings tussen hierdie isotope nie datums nie. Daar bestaan meer as genoeg bewyse dat radioisotoopdateringsmetodes glad nie so foutloos en onfeilbaar is as wat algemeen aanvaar word nie, en dat hulle beslis nie miljoene jare kan bepaal nie. In gevalle waar mense seker was van die ouderdom van 'n rots, byvoorbeeld waar die lava van 'n vulkaan begin verhard of versteen het, is sekere radiometriese dateringsmetodes daarop toegepas. Maar die datums wat hulle gekry het, het heeltemal verskil. Ons praat van miljoene jare se verskille. Dr. Andrew Snelling, ook een van die ruitwetenskaplikes, het 'n projek geloods waarin die datums van verskeie ooggetuies oor die versteening van lava vergelyk is met die datums wat verkry is vanuit die kalium-argon dateringsmetode. Mount Ngauruhoe in Nieu-Seeland se nuutste vulkaan is ook een van die mees aktiefste. Hulle vermoed dat die vulkaan alreeds vir die laaste 2500 jaar aktief is met meer as 70 uitbarstings sedert 1839. Eksemplare van die laaste lavavloei gebeurtenisse is in 1949, 1954 en 1975 vir analise deur die kalium-argon dateringsmetode versamel. Die eksemplare en resultate is by een van die mees gerespekteerde dateringslaboratoriums ter wêreld, genaamd Geochron Laboratories in Cambridge-on-Leith. Die ooggetuies het almal saamgestem dat die rotse tussen 25 en 51 jaar oud was. Maar radiometriese datering van die 11 eksemplare het ouderdomme aangedui wat gestrek het van 270.000 jaar, 290.000 jaar, 800.000, 1 miljoen, 1.2 miljoen, 1.3 miljoen, 1.5 miljoen tot 3.5 miljoen jare. 'N redelike groot verskilletjie sou ek sê van 50 jaar. Nou watter datum word vir die publiek gevoer? Indien hulle 'n datum of 'n ouderdom verkry wat ooreenstem met wat hulle gedink het dit behoort te wees, dan word daardie datum gepubliseer of bekend gemaak. Al die ander verkeerde of onaanvaarbare datums word net eenvoudig geïgnoreer, soos jy in die vorige aanhaling self gelees het. Ek herhaal hom. If a carbon 14 date supports our theories, we put it in the main text. If it does not entirely contradict them, we put it in a footnote. And if it is completely out of date, we just drop it.
Hoekom? Omdat het niet inpas bij hulle vooropgestelde ideeën van lang ouderdomme nie, en omdat het hulle hele theorie door mekaar gooi. Hulle het geen probleem daarmee om net nog een verduideliking of een story op te maken om dit te proberen ontkennen. Die bekende geoloog John Wood Murapi het al honderde voorbeelden van hierdie verduidelikings van swak datums gelys. In sy verwoestende kritiek op radioactieve datums was sy uiteindelike gevolgtrekking dat radiodatering net nog een storievertellerij is om by die vooropgestelde idee van die navorsers in te pas. Dit maak eenvoudig nie sin nie. As die dateringstegnieke betrouwbaar was, dan behoort hulle allemaal daarom min of meer diezelfde resultaten te gee. Hulle verskil echter met miljoene jare. Laastens wil ek graag vir julle hierdie twee tabellen insluit. In die eerste tabel word voorbeelde gelys van gevalle waar radiometrische datering die bekende ouderdom van exemplare heeltemal te oud gemeet het. Die ware ouderdom van die Hualalai basalte in Hawaii ten tye van die kalium-argon datering daarop was 169 jaar. Die berekende radiometrische ouderdomme het echter een ouderdom van 1,6 miljoen jaar gegeven. Dit is 9470 keer te hoog. Berg St. Helens uitbarsting is gedateerd op 10 jaar. Radiometrische datering het echter een ouderdom van tussen 0,34 en 2,8 miljoen jaar geleverd. Dit is 28.000 tot 233.000 keer te hoog. As hierdie radioisotoopvervalmethodes nie eens rotse met bekende datums akkuraat kan dateer nie, hoe kan ons vertrouwen dat die datering van rotse met onbekende datums akkuraat is? Deur hierdie methodes te vertrouwen, word nou een kwestie van geloof, nie wetenskap nie. In die tweede tabel word gewys hoe radiometrische methodes nie ooreenstem met die voorgestelde of geskatte evolutionistische ouderdomme nie. En wanneer jy na die vierde kolom kyk, word het vir jou baie duidelik te wees dat radiometrische datering glad nie so akkuraat is as wat wetenskapelik is graag wil hê. Jy moet glo nie. Die geskatte ouderdom van die Grand Canyon se plateau basalt is 1 miljoen jaar, maar die berekende radiometrische ouderdom is 1,34 miljard jaar. Dit is 1340 keer hoër as die geskatte ouderdom. En verder, die boonste basalt behoort jonger as die onderste basalt in die rafijn te wees. Maar volgens hierdie techniek is het 270 miljoen jaar ouder as die basalt onder in die rafijn. Evolutionisten skat dat mammoete ongeveer 70 miljoen jaar oud is, maar koolstof 14 datering gee ouderdom van minder as 4000 jaar. Dit is 17500 keer jonger as die voorgestelde evolutionistische ouderdom. Een feit wat ons wel weet, aangaande hierdie dateringsmethodes, is die volgende. The differences are consistently consistent. Uiteindelik gaan het maar net oor tyd. Niks was so effektief om mense van hulle geloof in Christus, as ook die waarheid van die Bybel te beroof, as die sogenaamde wetenskaplike bewyse dat die aarde oud is nie. Hierdie bewyse is gebaseer op radiometrische dateringsmethodes. Met die inspuiting van een geraaide 15 miljard jaar, die ouderdom van die heelal, word die grootste wonderwerk wat getuig van die almag en majesteit van God ons Skepper verminder tot een natuurlijke verskynsel wat God nie eens benodig word nie. Sonder hierdie lang tydperke is die idee van evolusie net nie moontlik nie. Sommige kritici argumenteer dat die jong aarde standpunt een hindernis in die pad van wetenskaplike vooruitgang is. Hulle stelde dat die geloof in die Bybelse skepping ons terugvat na die donker eeuwe van naïewe voorwetenskaplike en vals beskouwing van die natuurlijke geskiedenis. Maar sulke stellings is vals. Die bevraagtekening van die radioisotoop datering en die geologische tydskaal dien die gesonde doel om aannames en vooroordeel te ontbloot. Verder, die herwaardering van die aardse geskiedenis op in een hele nieuwe studieveld vir toekomstige wetenskaplikers. In die laaste lesing gaan ons kyk na intelligente ontwerp. Baie dankie.